Azai, goeiemôre almal. Baie hartlik welkom by volgens se samekoms. Is wonderlik dat ons so baie mense bymekaar kan wees en ek wil vir twee groepe mense spesiaal of drie groepe mense spesiaal vanoggend die welkom sê. Vir julle wat hier so sit, vir almal wat op die internet saamluister, is lekker dat ons ook die diens kan hê en omdat dit vandag ook 'n kersangdiens is, hoop ek dat jy daar by jou huis luitkeel sal sing dat die bure jy sal kan hoor. En ek wil spesiaal ook dan baie welkom sê vanoggend aan Reino en Anel se vriende en familie. Hulle doop vanoggend en ek weet hier is heelwat van hulle vriende en familie en ek wil vir elkeen van u sê, maak nie saak hoe ver jy gereis het om hier te wees nie, want hulle kom van die Ooskaap af, baie welkom vanoggend en mag julle vanoggend saam met ons gemeente hierdie hartlikheid ervaar as ons so saam die Here se naam loof en prys en groot maak vir wie hy is en vir wat hy gedoen het. Ons het net 'n paar dinge wat ek met u wil deel, sommer vooraf, en dan gaan ons nie na die tyd weer saam dinge sê nie. Maar ons het vanaand, is ons laaste Zoom-aand samekoms vir die jaar. Ons maak klaar vandag met ons reeks oor disipel wees. En vanaand is die laaste byeenkomst, dan gaan ons vir Desember eers ophou om in die aand by mekaar te kom, en dan sal ons in Januarie, sal ons dan weer besin hoe en waar ons dit gaan hervat. So vanavond is die laaste aand wat ons by mekaar kom, om 6:30. Ieder en elk is baie welkom om vanavond verder te gesels oor hierdie tema van disipelmaking. Dan gee ons vandag die virtuele blomme vir Dani van Skalkwyk. Hy het 'n hartomleiding gehad. Dani, ons wil vir jou sê baie sterkte ook vir hierdie aanpassing en vir die tyd wat voorlê. En ons wil ook saam met hom, ek dink ons vanoggend aan Jannie Buys, wat ook 'n ligte hartaanval gehad het, en hy kry Dinsdag 'n 3-vat hartomleiding, en hy is nie in die Kaap, hy is in Bloemfontein, Kroonstad, op die oomblik, hy was op pad met vakansie toe dit gebeur het, dis waar hy is, en dan dink ons ook aan om Koos Opperman se familie, om Koos is oorlede, en die troostdiens is maandag om 11:00. En dan wil ons u net aanhou vra, ons het nou lank gepraat oor die booking systeem wat ons het vir ons samekomste met die dat COVID bietjie toeneem weer en dat ons kersangdiens 'n diensie so het, gaan ons maar vra dat u aanhou om te boek vir ons vir die samekomste. En as jy dan nou vergeet om te boek, teen Saterdag 12:00 sluit die booking systeem, dan is jy nog steeds baie welkom, skryf uit jou naam bo op die lys, want ons moet rekord hou van almal wat hier so is. En ja, so dit is al wat ons vandag vir mekaar te sê het vooraf. Ons gaan vandag baie fokus op Christus se geboorte. Dit is ook ons skrifgedeelte vandag, so hierdie is ons, wat ons noem, ons COVID-vriendelike kersangdiens. Ons het gewoonlik sing ons baie liedjies, maar omdat dit in die masker is dit nie altyd so gemaklik nie, so ons het dit bietjie minder gemaak, en ons hou dit in die oggend tydens ons samekoms. Maar vandag gaan jy op die bord, gaan die diens net vloei. Jy gaan sien wanneer jy moet sit, jy gaan sien wanneer jy moet staan, jy gaan sien wie moet sing, wie moet nie sing nie. A staan vir almal, M staan vir mans, en V staan vir vrouens. En as jy jouself met een van daai geslagte assosieer, dan kan jy daai tydslot gebruik om saam te sing. En dan gaan ons bietjie later stilstaan met die doop ook, en dan natuurlik die woordverkondiging, wat die hoogtepunt is. En ons maak klaar dan vandag, soos ek gesê het, met hierdie reeks. So ek gaan nou nie meer iets afkondig nie, ek gaan net vloei van hier af en sing hartlik saam. En ek wil byvoorbeeld dankie sê vir die musiekspan en ook vir Bart wat hierdie program saamgestel het vandag en vir almal wat 'n deelname het aan, baie baie dankie. Gemeente, ons hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Genade en vrede vir julle. Dit kom van God ons Vader deur sy seun Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen.
Kom ons bid saam, dan gaan ons daarna staan en verder sing. Hemelse Vader, ons wil vanoggend met hierdie lofsange van ons kom sê, daar is niemand soos U nie. Here, as ons hoor van hierdie blye tyding, van hierdie goeie nuus wat ons gekry het, dat Jesus gebore is, en wat het ons beteken, en wat U kom doen het op aarde, en wie ons nou is, as gevolg van wat U gedoen het, dat ons as kinders van die lewende Vader bekend staan, oor die werk wat U gebring het, dat U ons wat vyande was van U, wat U gesterf het vir ons, so dat ons nou kinders van U kan wees. En nou kan ons vanoggend U lof besing, omdat ons die lewe in oorvloed het. Vader, en daarom as ons vanoggend, so as U huis, as U kinders, as U tempel, as U skape by mekaar is, dan sê ons vir U dankie dat U ons ook as gemeente byeenbring. Vader, ons as U kinders het 3 jare 'n lang pad gestap, en dit is nog nie verby nie, ons stap nog die pad. Maar gelukkig stap ons dit, Here, met mense wat hoop het. Ons word nie op die grond neergegooi en vertrap nie. Ook dit wat in die wêreld aan die gang is op die oomblik, weet ons, sal dit vir gelowiges nie die einde wees nie. Want daar is lig aan die einde van die tonnel, omdat U die lig is, en ons stap in die lig, omdat U die lig is, wat ons kom verlig het. Vader, en as ons so sing, dan is dit ook 'n getuienis dat ons 'n lig in 'n donker wêreld wil wees. En daarom bid ek vandag, Vader, dat hierdie lofsange van ons, dat het voortgesing sal word, ook in hierdie week en in hierdie tyd. Dat die fokus sal wees op U wat die waarheid is. En dat ons die dringendheid, Vader, om te getuig oor U. Dat ons dit nie net sal hou en beperk tot 'n kersangdiens nie. Maar dat het verder uitgedra sal word hierdie wêreld in wat brood nodig het om te hoor van die ware lewe. Here, daar is so baie dors mense, daar is so baie honger mense. En ons kan brood gee en water gee, maar dit sal nog nie daai dors en daai honger wat die mense eintlik voel versadig nie. Here, dankie dat U ons as U gesante gebruik daarvoor, dat ons juis die lewende water kan aandra, en dat ons brood wat versadig kan aangee vir mense wat dit nodig het. En mag ons dit doen. Geef vir ons daai name, daai mense wat oor ons pad gestuur word. Vader, of dit is by ons werk, en of dit is by 'n vakansieplek waar ons is, dat ons altyd sal onthou, ons is disippels van die lewende Vader. Here, en hoor ons, as ons nou verder sing, want al wat ons sing vandag is 'n belydenis van wat ons glo. Daarom, Here, as ons getuig van die kind se geboorte, mag hy deur die Gees in ons lewe, mag ons al meer vernuwe word na sy beeld. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Thank you.
Gemeente, ons kom nou by die doopbediening. Wim, as ek dalk die bord kan kry, sal ek baie bly wees. En ek gaan nou vir Heino en Anel vorentoe roep, as ek klaar net bietjie iets verduidelik het van wat die doop is, maar is 'n groot voorreg vandag ook om hierdie babietjie vir Daniel te kan doop. Want Reino en Anel is deel van ons geloofsfamilie. En in hierdie tyd, vandat ons begin by mekaar kom het, jy hele paar jaar terug, het dit ook maar bietjie verander al, maar is daar al 10 kinders in ons geloofsfamilie gebore. En vandag het ons die voorreg om nog een van hulle te kan doop. So ons moedig mekaar maar aan, daar in die geloofsfamilie. Maar goed, kom ons kyk na wat is die betekenis van die doop. Ons en ons kinders, of ons doop ons kinders vanuit die volgende grondslag. Hoor net weer opnuut wat dit beteken. Eerstens, dat alle mense is sondig, vanaf vorming en geboorte. En as sondaars kan ons nie deel hê aan God se koninkryk nie, behalwe, sê die Here, as ons opnuut gebore word. Skoon was met water is 'n simbool wat ons herinner aan die onreinheid van ons siele. Ons word op so 'n manier vermaan om bewus te wees van ons eie sondigheid, ons vir God te verootmoedig en ons verlossing en nuwe lewe by hom te soek en nie by onsself nie. Tweedens, die doop bevestig aan ons die afwassing van ons sondes deur Jesus Christus. Ons word gedoop in die naam van die drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. En wat beteken dit? Wanneer ons in die naam van die Vader gedoop word, dan bevestig die Vader dat ons deel is van sy ewige genade verbond. Dat hy ons aanneem as sy kinders, eie kinders en erfgename, dat hy ons soos 'n pa met alle goeie dinge wil versorg en kwaad van ons al wil weghou, tot ons bes wil beskik. Wanneer ons in die naam van die Seun gedoop word, dan bevestig Jesus aan ons dat hy ons in sy bloed van al ons sonde skoon was, sodat ons vrygemaak en regverdig voor God kan staan. Wanneer ons in die naam van die Heilige Gees gedoop word, dan verseker die Gees ons dat hy in ons wil woon en ons tot lidmate van Christus wil heilig. Hy begelei ons om die afwassing van sondes deur Christus in die geloof te omhels en 'n lewe van daaglikse vernuwing te lei, totdat ons as uitverkorenes in die hiernamaals volmaak voor God sal kan staan. Derdens, alle verbonde bestaan uit twee dele. Die doop roep ons en vra ons om in gehoorsaamheid en oorgawe aan God te leef. Ons moet God aktief dien, vertrou en lief hê met ons hele hart, siel en verstand. Ons moet van die wêreld se dinge onsself losmaak, ons sondige natuur doodmaak en 'n lewe lei volgens God se wil. En as ons soms in sonde val, moet ons nie aan God se genade twyfel of in die sonde bly lê nie. Die doop wys en verseker ons van die ewige genade verbond wat ons met God het. Nou, hoewel ons kinders dit nog nie kan verstaan nie, het hulle deel aan die sondeverlorenheid na die sondeval. Maar kinders van gelowige ouers het ook deel aan die verbond in Christus. Christus wil hulle in genade aanneem. En God beklemtoon hoe belangrik dit is dat ons kinders deel is van hierdie genadeverbond. Aan Abraham het hy gesê in Genesis 17 vers 7, ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou nageslag en al hulle geslagte. Dit is 'n blywende verbond. Ek sal jou God wees en ook die God van jou nageslag. Petrus beklemtoon dit ook in Handelinge. Wat God beloof het, is vir julle en vir julle kinders en vir almal wat daar ver is, vir almal wat die Here ons God na hom toe sal roep. God het in die Ou Testament beveel dat sy kinders besny moes word as 'n teken en versekering dat hulle deel is van die verbond. En in Kolossense stel Paulus die doop in die nuwe verbond gelyk aan besnydenis deur Christus self. Daarom moet kinders van gelowige ouers as deelgenote van die verbond in Christus gedoop word. En ouers is verplig om hulle kinders soos hulle groter word in hierdie verbondsverhouding te onderrig en te begelei. Kinders moet onder begeleiding van hulle ouers die verbondsbeloftes toeëien in geloof en in die verbondsopdragte uitleef in gehoorsaamheid aan God. En gemeente, wil vir julle en ook vir die familie en vriende wat hierso is en wat saam inluister, vir julle ook vra, ontvang hierdie kind as deel van die verbondsvolk van God en liggaam van Christus. Ons het ook gesamentlik die verantwoordelikheid om hom te begelei in sy verhouding met God. Ons moet hom lief hê, vir hom bid en 'n voorbeeld wees van 'n lewe in Christus. En daarmee saam wil ek ook sê dat ons ook vir hulle as ouers moet bid.
nee, in hierdie tye dat hulle wysheid sal kan kry oor hoe om hulle kind groot te maak in die Here. Reinou en Nel, ek wil vra dat julle hier voorkom staan asseblief. Ek is klaar met die PowerPoint. So. Goed julle, Reinou en Anel, ons kan sê geliefdes. U het gehoor dat die doop 'n instelling van God is om gelowiges en hulle kinders van hulle verbond met hom te verseker. Ons moet dus ons kinders vir hierdie doel laat doop en nie maar sommer uit gewoonte of uit bygelowigheid uit nie. En daarom word u ook vooraf gevra om opreg op hierdie volgende vrae te antwoord. En gemeente, ek wil u verseker, in ons gesprek wat ons gehad het, is dit so dat dit nie net sommer 'n gewoonte of bygelowigheid is nie. Dit is baie duidelik die getuienis gewees van hulle, dat hulle verstaan die doop en daarom kan hulle op hierdie vrae ook antwoord. Eerstens, bely julle dat alhoewel ons kinders in sonde ontvang en gebore is en onderwerp is aan soveel swaar en sonde, selfs aan die verdoemenis, dat hulle nogtans in Christus geheilig is, en daarom as lidmate van sy gemeente behoort gedoop te word. En tweedens, bely julle dat die Ou en Nuwe Testament, wat ook in die Christelike kerk hier geleer word, die ware en volkome leer van die saligheid is. En derdens, beloof julle dat julle na julle vermoë vir Daniël in hierdie leer sal onderrig en laat onderrig wanneer hy dit kan verstaan. Reinou en Nel, wat is julle antwoord? Fantasties. Ek gaan nou afkom, ek gaan ons die doop bedien en ek wil sommer vra dat dat hy kan sommer nou ook vorentoe kom. Kan ek my kinders vorentoe, my kinders. Ek het ook met Reinou hulle gereël dat as daar van die klein kindertjies is wat hierso sit vandag en julle wil graag bietjie vorentoe toe kom kyk om bietjie meer 'n up close and personal siening te kan hê van die doop, is julle baie welkom. Al die klein kinders, Dani, jy's nie klein genoeg nie. Al die klein kindertjies, julle is baie welkom om hier vorentoe kom kyk. Ma's, julle kan hulle saambring ook, hoor. Kom Henry. Daniël Thomas de Lange, ek doop jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons wil vir u dankie sê vandag dat u vir ons hierdie twee sakramente gegee het sodat ons kan sien wat die evangelie is, die doop en die nagmaal. En om vanoggend weer hierdie beloftes te hoor, Vader, van hoe goed u is. En wat u vir ons doen, wil ons as gemeente vanoggend vir u kom sê, al die eer en die lof en die dank kom u toe. Here, dat u 'n verbond gemaak het, wat sê, ek wil vir jou 'n God wees. En dat u vanoggend ook dit sê, vir hierdie klein babietjie, wat hier so aan Anel se arms is. Here, dankie dat u getrou is, en dat ons kan weet, dat u altyd maar altyd u beloftes nakom. En dat ons die geleentheid het om vanoggend dit te kon sien, Vader, hoe geloof van een geslag na die volgende geslag, na die volgende geslag oorgedra is. Ook so in Reinou en Anel se lewe, wat ook vanoggend weer hierdie verbintenis gemaak het, om ook die geloof in Daniël se lewe in te stort, Vader. En daarom wil ons vanoggend vir hulle as gesin en as familie en vriende kom bid, maar spesifiek vir Reinou en Anel, Vader, dat u vir hulle die vermoëns sal gee, en die wysheid sal gee oor hoe om in vandag se wêreld, in hierdie leefwêreld waarin ons leef, om ons
om hulle kind te kan grootmaak dat hulle U sal ken. Here, ons navigeer deur klomp moeilike dinge wat ons moet vir ons kinders verduidelik. En tegnologie maak dat kinders op vroeër ouderdom al van klomp dinge moet weet. Maar U het vir ons hierdie nuwe koninkryk gegee waarbinne ons leef en ons moet as kinders van U in hierdie koninkryk moet ons ook optree soos kinders van die koninkryk. En daarom bid ons vanoggend vir hierdie koninkrykskind dat hy ook Vader die geloof sal aanneem en dat hy die geloof wat hy het sal uitleef tot eer en verheerliking van U groot en heilige naam. Here, maar sien ook die genade in oupas en oumas wat vanoggend hierso is. Dat Reino en Anel se ouers ook iets kan sien van die vrug van hulle geloof wat vanoggend ook sigbaar is hierso. Maar ook vir hulle familie en vriende wat selfs inkyk op die internet of wat hierso vandag sit, bid ons dat hulle ook hulle verantwoordbaar sal hou, dat hulle vir hierdie kind sal bid, Here, vir die ouers sal bid en dat hulle sal weet dat U nooit U verbond sal verlaat nie. Dat ons mekaar sal opbou, dat ons saam sal dink oor die lewe en dat ons mekaar sal verantwoordbaar hou vir ons agter U aanloop. Vader, dankie dat ons gemeente ryk is aan kinders. U gee vir ons so baie kinders, ons het so baie keer die geleentheid om hierdie doop te ervaar. En ons wil bid, Vader, vir alle ouers oor alle tye, of ons nou oud of jonk is, dat ons elke keer as ons die doop sien herinner sal word aan ons eie verbintenis, maar bo dit alles aan U verbintenis aan ons. Al hierdie dinge bid ons, Vader, in die naam van ons verlosser, Jesus Christus alleen. Amen. Gemeente, ons het die gewoonte om 'n Bybel te gee vir die kind wat gedoop word, ook met die bewys van die doop wat hierin is. En ek wil vir Kobus vra om asseblief ook die Bybel net aan hulle te oorhandig. Hy is aan Else se pa. Baie geluk, baie dankie Kobus. Ons sing verder. Ons kom nou by ons skrifgedeelte en ons en die prediking vanoggend. En gemeente, as julle kan kyk op die bord, julle het hierdie prentjie al so baie gesien. Want ons was die laaste 16 weke was ons besig met 'n reeks wat ons genoem het ons disipelskap reeks. En ons sê ding was word een, word self 'n disipel en maak een. En ons het deur 'n reeks van dissiplines gegaan van wat dit beteken om 'n disipel te wees. Ritmes wat ons as gelowiges moet en kan aanleer. Oggend en aanddiens het ons om onsself toegewy
aan hierdie reeks. En vanoggend maak ons klaar met die dissipline van disipelmaking. Nou, ek dink almal weet nou al wat 'n disipel beteken. 'N Disipel is iemand wat iemand anders leer om ook 'n disipel te word van die Here Jesus Christus. Maar die vraag vanoggend, en ek gaan dit vir jou 'n bietjie binne 'n groter prentjie sit, en as ons gaan vanoggend koninkrykstaal gebruik, is die vraag is hoekom moet ons disipels maak? Nee, waar pas dit in die groter prentjie van God? En saam met die tema vandag van Jesus se geboorte is Johannes 18 die gedeelte wat ons met mekaar gaan deel. Nou gaan jy dink maar, Reinald, dit is net voor Jesus se kruisiging. Wat het dit met sy geboorte te maak? Maar kyk hierdie woorde wat Jesus sê, want Jesus sê self vir ons in Johannes 18 die rede hoekom hy gebore is. So kom ons lees vanoggend saam Johannes 18. Ons lees vanaf vers 28 tot en met vers 40. Jesus is daar in Pilatus se woning. Vers 28 sê, toe het hulle vir Jesus van Kajafas af na die amtswoning van die goewerneur toe gebring. Dit was die môre vroeg. Hulle het self nie in die amtswoning ingegaan nie, sodat hulle nie onrein sou word nie, maar die paasmaaltyd sou kon eet. Pilatus het buite na hulle toe uitgegaan en gevra, watter aanklag bring julle in teen hierdie man? Hulle het hom geantwoord, as hy nie 'n misdadiger was nie, sou ons hom nie aan u uitgelewer het nie. Pilatus het toe vir hulle, vat julle hom en veroordeel hom volgens julle wet. Maar die Jode sê vir hom, ons mag nie iemand teregstel nie. Dit het gebeur sodat die woorde van Jesus vervul kon word, wat hy gesê het toe hy aangedui het op watter manier hy sou sterwe. Pilatus het toe weer in sy amtswoning ingegaan en Jesus geroep en vir hom gevra, is jy die koning van die Jode? Jesus het hom toe gevra, vra jy dit uit die eie of het ander dit vir u van my gesê? Ek is mos nie 'n Jood nie, antwoord Pilatus. Dit is jou volk en jou priesterhoofde wat jou aan my uitgelewer het. Wat het jy gedoen? My koninkryk is nie van hierdie wêreld nie, antwoord Jesus. As my koninkryk van hierdie wêreld was, sou my onderdane geveg het sodat ek nie aan die Jode uitgelewer sou word nie. Maar nou is my koninkryk nie van hier nie. Dan is jy tog wel 'n koning, vra Pilatus. Dit is soos hy sê. Ek is 'n koning, antwoord Jesus. Ek moet oor die waarheid getuienis aflê. Hiervoor is ek gebore en hiervoor het ek na die wêreld toe gekom. Elkeen wat aan die waarheid behoort, luister na wat ek sê. Wat is waarheid? Sê Pilatus toe vir hom. En toe hy dit sê, gaan hy weer uit na die Jode toe en sê vir hulle, ek vind geen skuld in hom nie, maar julle is gewoon dat ek vir julle gedurende die Paasfees iemand loslaat. Wil julle hê ek moet die koning van die Jode vir julle loslaat? Hulle skree toe terug, nie vir hom nie, maar vir Barabbas, en Barabbas was 'n rower. Tot sover ons skrifgedeelte vanoggend. Ons fokus natuurlik is hierdie vers 37 wat sê, dan is jy tog wel 'n koning? Vra Pilatus, dit is soos hy sê, ek is 'n koning, antwoord Jesus. Ek moet oor die waarheid getuienis aflê. Hiervoor is ek gebore en hiervoor het ek na die wêreld toe gekom. Elkeen wat aan die waarheid behoort, luister na wat ek sê. Nou gemeente, ons gaan vanoggend kyk na hierdie 3 punte en ek dink dit is belangrik dat ons bietjie koninkrykstaal praat vandag, want dit is wat ons baie gelees het hier van konings en van regerders. En ons kyk na hierdie 3 punte vanoggend. Ons gaan kyk na die 2 koninkryke en hoe dit verskil. Ons sien dit uitspeel in hierdie woning van Pilatus. Ons gaan kyk na die koninkryk gebring en gewys en die koninkryk uitgebrei. En binne in hierdie hele prentjie pas disipelskap in. En ek gaan dit vir julle wys, ons gaan aan die einde gaan ons bietjie daaroor praat. Nou gemeente, as jy die Bybel gaan lees, dan is daar altyd net 2 paaie of 2 dinge wat genoem word wat teenstrydig is met mekaar. Jy sal kry byvoorbeeld lig en donker, nederigheid en hoogmoed. Matteus 25 wat praat van die skape en die bokke. Oud en nuut, die smal pad en die breë pad, waarheid en die leuen. Nou net so in die Bybel kry ons hierdie 2 koninkryke wat bestaan. En ons sien dit baie duidelik hier afspeel en ons sien wat die verskil is in hierdie twee koninkryke. En ek wil net dit vooraf sê, die 2 koninkryke is God se koninkryk en dit is die wêreld se koninkryk, nê, wat regeer word deur mense. En
En as jy nou gaan kyk na hierdie koninkryk, hier is 'n mooi prentjie van hoe hierdie twee koninkryke verskil. En as jy gaan kyk na hierdie twee koninkryke, dan sukkel hierdie twee koninkryke nogal om mekaar te verdra. Veral die wêreldse koninkryk sukkel nogal met hierdie hemelse koninkryk, want hulle sien om een of ander rede die hemelse koninkryk die hele tyd as 'n bedreiging. Vat Jesus se lewe byvoorbeeld. Sommige al vroeg in Jesaja 7 is daar geprofeteer dat daar 'n koning gebore sal word en hy sal die koning van die Jode wees. En dan word hy gebore en ons julle ken die kersgebeure van die koning wat aangekondig word en 'n koning wat nederig in 'n krib gebore is. En dan van daar af al sien ons al hierdie bedreiging wat gebeur het in mense se lewens, want eweskielik voel Herodes voel bedreig. Hy voel bedreig want hy hoor hier's 'n ander koning en sy posisie, sy troon is in gedrang. So wat maak hy? Hy jaag vir Jesus na, nê? Nee, hy wil hom doodmaak en dan vat hy sommer al die seentjies van 2 jaar en jonger en maak hulle ook sommer dood. Nê? Nee, hy voel bedreig. Net so ook hierdie Joodse leiers. Hulle voel bedreig deur hierdie nuwe koninkryk wat Jesus gebring het. Want hierdie nuwe koninkryk wat hy gebring het met sy geboorte, waarvan hy getuienis kom af lê wat ons nou gelees het van, lyk totaal anders as die koninkryk waarin ek en jy in hierdie wêreld leef. Heeltemal anders. En is hierdie, en ek het al gepraat daarvan, hierdie onderste bo en agterste voor koninkryk wat Jesus gebring het, wat die leiers moedeloos gemaak het. En hulle was, ek meen, as hulle hier opeindig by Pilatus, dan is hulle al raad op, nê. Hulle het al soveel leuns vertel oor wat Jesus gedoen het, dat ek meen hulle wil hom net uit die weg uitry, want hy's 'n bedreiging vir hulle. Hierdie koninkryk is 'n bedreiging van oor hoe hulle dink die lewe moet wees. Nou aanvanklik was hy aangekla vir lastering. Dat hy sê hy die seun van God is wat hy is en net om vir jou konteks te gee hoekom hy by Pilatus opgeëindig het, is die Jode se wet sê wanneer jy laster, moet jy met klippe doodgegooi word. Maar die Romeine wat daai tyd deur die keiser in bewind was, het daai voorreg weggeneem van die Jode af en net die Romeine mag te regstel. So hulle wil hom doodmaak, maar hulle kan nie. Nou is hulle by Pilatus en hulle sê vir hom hierdie ou moet doodgemaak word. Hy's 'n bedreiging. Eventueel sê hulle vir hom, hy's 'n bedreiging selfs vir die keiser. So hy moet die vonnis voltrek. Maar nou, en kyk bietjie wat gebeur hierson, hè. Pilatus begin nogal, hy weet hierdie ou is onskuldig. Maar die oomblik toe daar druk op sy eie lewe begin gesit word, toe begin hy, soos die Engelse sê, backtrack. Want hulle het gesê, jy weet, ons sal vir die keiser sê. Dat weet, jy is nie vriend van die keiser nie. En Pilatus was op daai stadium reeds in die moeilikheid gewees by die Romeinse keiser oor iets wat gebeur het. So nog 'n aanklagte sou nie goed gewees het vir hom nie. So nou begin hy toe dit op sy eie lewe begin inspeel, toe begin hy bietjie terugstaan en hy begin toe 'n manier kry om almal tevrede te hou, behalwe natuurlik vir Christus. So ons sien in hierdie amswoning van Pilatus sien ons die twee koninkryke verteenwoordig. Pilatus wat die keiser verteenwoordig en die wêreldse manier van dink. En ek gaan nou vir jou verduidelik hoe dit verskil en ek kyk jy Jesus se koning of God se koninkryk wat deur Christus verteenwoordig word. En hier staan hulle. Die een in amsklere en die ander een is al pap geslaan. En hy het 'n kleed aan en hy lyk nie soos 'n koning nie. So en ek wil net vir jou dit sê, maar hierdie blou kolletjie, die Pilatus Rome gedeelte verteenwoordig wêreldse koninkryke, of dit nou Egipte was en of dit die Grieke is of Romeine en of dit Amerika is. Dit verteenwoordig 'n denkstelsel en hierdie twee wêrelde, hierdie twee koninkryke verskil verskriklik baie van mekaar. Kom ek wys vir jou hoe. En ek vat uit hierdie gedeelte uit hoe dit verskil en onthou skielik vir die breë prentjie waarbinne disipelskap inpas. So volg net. Volgens hierdie gedeelte wat ons gelees het, maar ook die Bybel in Hebreë is die denkraamwerk of die waardesisteme van die twee koninkryke lyk so. God se koninkryk gaan dit oor ons soek God se eer. In die wêreldse koninkryk soek die mens die eer. Dit gaan oor die mens. In God se koninkryk sê ons, kyk wat doen my God. In die wêreldse koninkryk gaan dit oor kyk wat doen ek. God se koninkryk oordeel oor ewige dinge, want daar's 'n lewe hierna ook. Die wêreldse koninkryk oordeel oor die tydelike dinge. God regeer uit liefde, omdat hy liefde is. Die wêreldse koninkryke nog altyd regeer deur manipulasie, mag, geld, tegnologie, wetenskap. God se koninkryk is Jesus koning
en in die wêreldse koninkryk, 'n Caesar koning, maar eintlik elkeen van ons wat ons almal sit maar op 'n troontjie een of ander tyd in ons lewe. Ek is koning. Ek regeer. Ek sal self besluit oor my lewe. Ons stel op in hierdie gedeelte dat Jesus sê daar's net een waarheid. Ja, hy is die weg, die waarheid en die lewe. En omdat hy die waarheid is, sê hy, dis die enigste waarheid. En dan antwoord Pilatus, wat is waarheid? En Pilatus is die ou wat en die groot term hiervoor is relativisme. Wat sê maar ek het my waarheid en jy jou waarheid en solank ons net mekaar akkommodeer binne hierdie waarheid, is dit fyn. Daar's nie absolute waarheid nie. Nou, daar's verskillende waarhede. En dit gekoppel met 'n houding van wat ook al moet werk, moet ons doen. Dis die wêreldse koninkryk. Wat ook al werk moet gedoen word. So ek moet myself beskerm, my amp, so dan gaan ek hierdie ou uitlewer en die Jode tevrede stel, nê. Nee, dit is 'n denkwaarde, is 'n waardesisteem uitdrukking van die wêreldse koninkryk. En die goed bots nog altyd met mekaar. En ek wil dit vir jou uitwys want ons is geroep, ek en jy, om natuurlik binne God se koninkryk binne in hierdie wêreld te leef. Ek gaan nou vir julle, ons gaan nou die prentjies bymekaar uitbring en sien hoe dit moet lyk. So dit verskil van nog altyd af met mekaar. En hierdie wêreld het stikkend geraak al in Genesis 3. So die verskil in waardesisteme van die twee koninkryke, van 'n wêreldse koninkryk wat deur mense regeer word en God se koninkryk, verskil al vir eeue af. Maar nou kom Jesus hier in hierdie gesprek met Pilatus en hy kom sê vir ons hoekom hy gebore is. Hy het in sy geboorte, toe hy aarde toe gekom het, het hy die koninkryk, die nuwe koninkryk van God kom vestig. Ek dink aan lied 464 het onwillekeurig in my gedagtes opgekom. Ons sing dit. U seun word mens in ons gebroke wêreld. Wat sê ons? Kom vestig hy sy koningsheerskappy met sy geboorte. Hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het. Hy bring weer hoop en redding ook vir my. So met Christus se geboorte het hy die koninkryk gebring en ons leer by sy eie woorde aan Pilatus drie dinge. Ons leer wie's die koning van hierdie koninkryk. Ons leer dat hy ons kom wys het hoe lyk hierdie koninkryk en hy het vir ons kom leer ook in hierdie woorde aan Pilatus wie deel aan hierdie koninkryk. En ek dink dit is belangrik dat ons net vanaand hierop uitbrei. Want in die eerste plek sê Jesus daar in vers 37, dit is soos hy sê, ek is 'n koning, antwoord Jesus. En hy is die koning van hierdie koninkryk. Nee, ons bely dit, ons sê hy sit in die regterhand van die Vader en hy regeer oor ons. Maar hierdie koning, en dan nou baie mooi, en dit was nog deel van die begin af van sy geboorte, was nog altyd 'n probleem gewees, want die Jode het in daai tyd, as jy bietjie die Bybel gaan lees, het gedink, want hulle was onderdruk deur die Romeine, so hulle het gewag vir hierdie Messias wat hulle gaan kom verlos van die Romeine wat hulle onderdruk het. So dit is waarvoor hulle gewag het. En nou is hy hierso, en wat 'n teleurstelling, want hy het nie gekom om die onderdrukker van die Romeine aan hulle, weet, te ontvou en te ontknoop sodat hy weer op die troon kan sit, sodat Israel weer die wêreldmag kan regeer nie. Daar was 'n ander probleem wat ons gehad het. 'n Ander ding wat oor ons regeer het, naamlik sonde, wat baie groter is as die Romeine, en die Jode het dit nie ingesien nie. En hy daarvoor het hy gekom as koning om daai probleem te kom aanspreek. Maar Jesus kom wys ook vir ons in hierdie gesprek, kom sê hy nie net is ek die koning van die koninkrykie, maar ek kom wys vir julle ook hoe lyk hierdie nuwe koninkryk wat die Here vir ons hierso neergesit het. Hoe lyk hierdie nuwe koninkryk? En hy het kom leef, nê. En ons sien dit sommer met sy geboorte al, dat in Filippense sê dit vir ons dat hy wat koning is en was, nou in 'n stal gebore word. Hy het hierdie onderste bo en agterste voor koninkryk kom aankondig. Jog, julle, die Bybel is vol daarvan. Wie eerste is sal laaste wees. Wie dink hy staan sopat hy nie val nie. Moenie voor gaan sit nie, gaan sit agter. Wees agterste sitplek innemers, ons het al gepraat daaroor hier in ons gemeente. Baie van die gelykenisse vertel van hierdie nuwe leefwêreld van God. En as ons sê nuwe leefwêreld, dan is dit die nuwe koninkryk van God. Hoe dit lyk, nê? En hoe lyk dit? Want ek en jy het al met hierdie reeks ook vir mekaar gesê hoe lyk dit, nê? Dis mense wat vergewe. Dis mense wat vir hulle vyande bereid is om vir hulle koue bekers water aan te dra. Dis mense wat hulle huwelike heilig hou. Dis mense wat goeie rentmeesters is van God se goed. Dis mense wat nie geldgierig is nie, wat nie hulle eie voordeel soek nie, maar die van ander.
So Christus kom wys vir ons hierdie, hy's getuie van hierdie nuwe koninkryk, maar hy wys ook vir ons hierdie nuwe koninkryk. En hy het dit fisies vir ons kom wys. Weet, hy het nie net kom sê dit is hoe die koninkryk lyk nie. Hierdie selfopofferende liefde van God wat sê ek moet minder maak vir myself en meer maak vir ander. Daai ding het hy kom wys. En natuurlik die hoogtepunt daarvan was vir ons aan die kruis van die Here gewees. Hy het gesterf vir ons wat ver van God af was, sodat ons deel kan wees van hierdie nuwe lewe wêreld van God om ons deel te maak. En die vraag is nou, hoe word jy deel van hierdie nuwe koninkryk van God? En ek dink Jesus antwoord dit ook hiersom. Hy sê die waarheid word aan jou geopenbaar. Ek die getuienis af daarvan oor jou en jy glo in hierdie waarheid. Die waarheid is Jesus Christus self. Jy die waarheid lief, jy's lief vir Christus. Jy weet wie Jesus is en jy loop in sy spore agterna. En dis presies dit. Hy het kom sê, hoe kry jy deel aan hierdie koninkryk van my? Hy kom sê wie almal deel het deur te sê hulle wat in die waarheid behoort. Nou hoe werk dit? Onthou 'n bietjie, Christus sê self, ek is die weg, die waarheid en die lewe, nee. Hy is die waarheid. En as hy sê hy kom getuienis aflê van die waarheid en elkeen wat in die waarheid behoort, behoort dan aan wie? Aan Christus. En as jy Christus behoort, is jou sonde vergewe aan die kruis. Die Here het die wet ter volle in jou plek gehoorsaam. Hy was sy gehoorsaamheid is jou gehoorsaamheid. So jy's vry in Christus om aan God te behoort en deel te wees van hierdie nuwe leefwêreld van God dan nou. En hoe hoor ons hierdie getuienis? Wel, Christus het vir ons die woord gegee. Nee, hy is ook die Logos, die woord. En ons luister na sy stem, wat die Bybel is. Dit is wat ons vir mekaar weergee hierso. As ons preek, maar ook in jou persoonlike Bybelstudie, leer ons wie Christus is en ons hoor daai getuienis nou nog wat aangegee word. En so is ons, word ons deel, omdat ons Christus in geloof omhels. Ons het nou gepraat daaroor met die doop ook. Nee. Ons is mense wat Christus in die omhels in geloof. Maar Here, gemeente, soos wat Christus vir ons kom wys het, hy kom getuienis af lê van die waarheid oor die nuwe koninkryk. Hy het vir ons kom wys hoe lyk die nuwe koninkryk. Sien ons ook dat die heeltyd is Christus besig om aan te kondig, om getuienis af te lê, nê, van hierdie koninkryk. En hy vir my en vir jou die mandaat gegee binne hierdie koninkryk van hom om sy koninkryk te help uitbrei. En hoor hierso, want ek dink dit pas baie mooi in ook Reino en Anel by dit wat julle vandag ook vir mekaar gesê het, maar ook elkeen wat al ooit gebore is. Jesus sê, hiervoor is ek gebore. Waar is daai teks? Hiervoor is ek gebore. En hieroor het ek na die wêreld toe gekom. Hy het kom getuienis af lê van die waarheid. En as Jesus sê, volg my, en ek gaan nou vir julle 'n reeks teksverse wys van wat hy sê hoe ons kan deelneem hieraan. Dan is elkeen van ons gebore, as jy gelowige is, om getuienis af te lê. Nee, dan is Daniel gebore, omdat hy in 'n gelowige huis groot word, aanvaar ons dat hy deur Christus skoon gewas is, ons het dit gesê vandag, en daarom is hy ook word hy ook gebore om getuienis af te lê oor die waarheid. Wat is die waarheid? Christus is die waarheid. Nee, so, die sommetjie is eintlik maklik. Elkeen van ons is hierdie getuienis op ons harte. En nou kom skrifgedeeltes by ons op, soos Johannes 20 vers 21, wat sê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle. Nee, God het sy Seun gestuur in die wêreld in, om getuienis af te lê van die koninkryk. Oh, hy stuur ons in die wêreld in die koninkrykswêreld, die blou wêreld in, om getuienis af te lê van die nuwe koninkryk wat die Here gebring het. Nee, verkondig my koninkryk, nee. In Handelinge 1 vers 8, onthou hier staan, julle, ek is gebore om te getuig. In Handeling 1 vers 8 sê Jesus, en julle sal my getuies wees in Jerusalem tot in die uithoeke van die aarde. Dis presies wat die apostels in Handelinge het hulle die koninkryk, hulle het gehande gevat met God. Want God het vir hulle die mandaat gegee. En hulle het wat verkondig? Maar toe Filippus die evangelie van die koninkryk van God in die naam van Jesus Christus aan hulle verkondig het, het hulle gelowig geword en mans sowel as vrouens is gedoop. Wat het hulle verkondig? Hierdie nuwe leefwêreld van God. Dit is hoekom die Bybel gelowig is, as jy die briewe gaan lees van Paulus en van Petrus en van Johannes, is hulle heeltyd besig om vir ons te sê, hoe leef ek en jy in hierdie nuwe leefwêreld van God? Hoe leef die kerk? Nee, want die kerk is 'n uitdrukking van die koninkryk van God. Dit is 'n klein stukkie daarvan.
Hoe leef ons? So leef ons, nê. Ons dra mekaar se laste. Ons vergewe mekaar. Ons bou mekaar op in liefde, nê. Dis waar dit gaan. Maar hy gaan aan. Paulus, ja, ek lees dit raak vanoggend. My stilte tyd toe lees ek hierdie raak. Wat het Paulus gedoen? Hy's in Rome, nê. Hy's in sy huistronk. Wat verkondig hy? Hy die koninkryk van God verkondig en die mense alles oor die Here Jesus Christus geleer. Dit het hy gedoen met die grootste vrymoedigheid en sonder enige verhindering. En ons weet, soos God my gestuur het, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle, sê Jesus Christus vir ons. En natuurlik die hoogtepunt teksvers, wat natuurlik koninkrykstaal is, wat ons baie keer mis, Matteus 28, dis die hele ding waar rondom disipelskap gaan. Wat sê Jesus daar? Kyk die koninkrykstaal, hy sê, aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Nee, so die koning van alle konings sê vir my en vir jou hierdie woorde. Gaan dan al die nasies toe en maak die mense by disipels. Doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou, ek is met julle al die dae tot die volle einde van die wêreld. Ons ken dit so goed, Matteus 28, die groot opdrag. So hoe lyk dit? Hoe lyk hierdie groot prentjie? Ons is in hierdie koninkryk, nê. Ons is en God sê leef in hierdie nuwe leefwêreld van God binne in hierdie wêreld. Hoe lyk dit? Dit lyk so. Ons het vir Christus wat regeer aan die regterhand van die Vader en hy regeer deur sy Gees wat hy gestuur het, Handelinge 1 in ons. En hy het my en jou, hy het jou hoor gemooi, hy het jou geskik geag, nê? Hy dink jy's goed genoeg om hierdie wêreld van hom te leer en aan te gaan met die koninkryk van God, nê? En hande te vat met God en te werk daar waar God reeds besig is om te werk, om mense van hom te leer, mense van hom te vertel. Want hierdie nuwe koninkryk moet uitbrei. Dis 'n koninkryk wat ek nou vir jou gewys het, wat regeer word uit liefde uit. Nie uit mag en magsposisie en geld en dit wat die wêreld vandag lyk nie. Ek bedoel, watter joke was die Amerikaanse verkiesing nie gewees nie. Met hoe daai mense mekaar nie afgemaak nie, en mekaar sleg gesê en dit wat aangaan is absolute magspektakel. Die Here sê by my is dit nie so nie. Ek regeer oor jou lewe in liefde. En almal wat na my toe kom, hy sê my las is lig, my juk is sag. As jy moeg is, kom na my toe en ons almal van ons voel so. Jesus nooi ons na hom toe. Hy sê my koninkryk, dis waar jy wil wees. Dis waar jy wil regeer. So ons leef in hierdie spanning. Sien jy die spanning? Koninkrykswêreld in hierdie wêreld. En ons ken dit, ons sê ons is in die wêreld, maar nie van die wêreld nie. En dit maak dit baie moeilik baie keer om in daai spanning te leef, nie waar nie, want hierdie wêreld praat baie hard. Baie hard. En daarom omdat jy vir Jesus volg, moet jou lewe binne in hierdie hele wêreld, daai groen gedeelte, moet jou lewe iets reflekteer. Nee, dit moet alles reflekteer van wat God wil hê ons moet leef binne in die blou wêreld. En dis hoekom Christene soms sulke weird goed doen. Nee, dit lyk totaal anders as Christene begin om vir Christus te volg, as hoe die wêreld wil hê dat ons moet lyk en doen. Maar julle, ons oorgaan hier en ek gaan nou vir jou dink ek skok met iets. Ons moet mense leer en verkondig en saam deelneem, want hier is die ding. As die kerk nie die nasies gaan disipel nie, gaan die nasies die kerk disipel. Dis nou maar net so. En ek wil eintlik vra vir jou vanoggend, wil ek vir jou vra wie disipel vir wie in hierdie wêreld? Disipel jy die wêreld of disipel die wêreld jou? Kom ek vra vir jou so, wie disipel jou kinders? Maar kom ek beloof vir jou, my liewe broer en suster, die wêreld ken van disipelskap baie goed. Baie goed. Hulle is meesters in disipelskap. Kom ons vat iets soos huwelik en seks. En ek gaan dit sommer net so sê want dit is wat die wêreld gebruik dit sonder om te skroom. Ek gebruik dit ook vandag want ek is nie bang vir die wêreld nie. Hoe lyk dit as die wêreld ons en ons kinders disipel oor huwelik en seks? Hoe lyk dit? Dit lyk so. Die wêreldse siening van of die wêreldse koninkryk se siening oor die huwelik is trou, maar as jy moeg is, klim uit. En dan kry jy weer vir iemand. Dis oukei.
Hoe lyk die wêreldse koninkrykse siening van seks? Dit is iets wat jy doen wanneer jy lus is daarvoor. Paulus praat ook daaroor, soos eet, met wie jy wil, wanneer jy wil, en daar's geen konsekwensies nie. Klaar. Maar hoe lyk die wêreldse siening van huwelike en seks? Nee, dis anders, nê. Die huwelik is instelling van God en ons heilig dit, want dis 'n veilige plek en seks hoort daar binne. Dit is wat ons weet. Goed, en dis wonderlik. Maar nou disipel die wêreld ons en kom wys vir jou hoe lyk die wêreld se disipelmakers. En hoor mooi, ek sê nie 'n selfoon is sleg nie. Ek sê nie Netflix is sleg nie. Ek weet nie van die Cosmos nie. Ek lees hom nie, maar ek weet wat daar voorop staan en ek het Cosmo Light se voorblad gekies. Okay. Elke keer wanneer ons byvoorbeeld 'n reeks binge word ons gedisipel oor die wêreldse manier van dink oor huwelik en seks. As jy dink jou kinders word nie gedisipel daardeur nie of as ons dink, weet jy wat, ek gaan my kinders van nou en dan vertel van die Here. Ek gaan hulle by katekisasie toe bring, dis en dan ek gaan nou dan huisgeloof bywoon, dan behoort my kind tot raai te wees. Jou kind word die hele tyd gedisipel deur een van hierdie goeters oor om te dink soos die wêreld dink. En daarom moet ons as ouers en as mense, dit is hoekom dis waar disipelskap inpas, nê, dat ons hierdie wêreld se denkwyse moet verander, want anders gaan die wêreld die kerk se denkwyse verander en dit is reeds besig om te gebeur. Omdat ons, en ek dink dis hoekom die Here sê dis die groot opdrag, want hy weet wat gaan gebeur. Die wêreld gaan ons disipel en ons gaan nie meer soos Christene van die Here Jesus lyk nie. Daar gaan net 'n paar oor wees. Verstaan julle die dringendheid hiervan? Ek sê weer, die goed is nie op sigself sleg nie, maar die boodskappe wat dit deurgee, as jy nie gegrond is in Christus nie, gaan dit jou verander. En dan gaan jy anders dink hieroor. En dan gaan jy eendag wakker word en wonder, hoe dink ek so? Hoe het dit gekom dat ek so dink? Hoe het dit gekom my kinders so dink? As jy gegrond in Christus, dan gaan jy weet, dan gaan jy kan onderskei tussen die waarheid en die leuen. Dan gaan jy kan onderskei tussen hoe God wil hê jy moet leef en hoe hy nie wil hê jy moet leef nie. En dis hoekom ek dink Christus gesê het, hierdie opdrag is so groot dat hy weet wat die invloed van die wêreld op my en jou. En op ons liewe kinders. En dis hoekom hierdie boodskap dringend is. En dit is waar disipelskap inpas in hierdie wêreld van ons, nê. John Wesley sê the church changes the world not by making converts, but by making disciples, nê. So dis ek, op die einde van die dag loop dit dan nou maar uit en nou gaan dit weer sê, "Ag, Reinald, jy's bietjie drasties geweest," maar dit loop uit op 'n kwessie van eintlik maar lewe en dood. Want hoe meer ons vernuwe word na die wêreldse denke, hoe meer word ons van Christus af weggevoer. En ons lyk ons nie meer soos hy nie en volg ons hom nie. Maar hoe meer ons mekaar disipel, mekaar opbou en mekaar die woord leer nie, gegrond is in Christus, te meer kan ons weerstand bied. Want ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag in hierdie wêreld. Daar is net een waarheid. En dis my slot hier en dis Christus. En die lewe gaan oor hom. Liewe kinders, ouers, oupa, ouma, almal hoor dit vandag. Daarom wil ek jou nooi vandag om die Here te bid en vir hom te vra, met wie kan jy van hom leer? En dan doen jy dit met oortuiging, met die krag wat God se Gees vir ons gee. En dan maak ons disippels van die koninkryk van God en nie disippels van die koninkryk van die wêreld nie. En weet jy wat gebeur en dit die Bybel sê vir ons dit, as God in daai persoon se hart deurbreek en hy sien die nuwe koninkryk en hy begin so leef, nê, dan is daar vreugde in die hemel en daar's een persoon in hierdie lewe wat nie meer vir homself leef nie. En daarmee bygesê, dit is hoe ek en jy moet leef. Nee, maar die wêreld leef, hy leef anders in daai wêreld en dis aansteeklik. Hy leef 'n magnetiese lewenstyl wat mense aantrek na hom toe, omdat dit so anders lyk as hierdie wêreld wat eintlik maar verveeld is met wat heeltyd om oor en oor herhaal in mag en geld en wat. Reyne en Anel, dit geld vir ons as ouers ook, nê, om ons kinders te onderrig en te disipel om burgers van die nuwe koninkryk van God te wees. Nou weet ons waar pas dit in. Nou weet ons hoekom Christus dit gesê het, nê. Binne hierdie groter prentjie vat ons hande van met hom in sy koninkryk en hy dink jy's goed genoeg om dit te doen. Gemeente, mag ons met nuwe ywer met ek gaan sê met passie God se koninkryk verkondig tot hy weer kom.
totdat hy alles kom nuut maak en ons as kinders vir ewig in sy nuwe leefwêreld saam met hom kan leef. Dis die einddoel, dit is die produk, dis die vrug van geloof. Amen. Kom ons vat net so 30 sekondes tot 'n minuut net om 'n bietjie te reflekteer op dit wat ons vandag hierso vir mekaar gesê het oor disipelmaking. En dan gaan ek vir ons saam bid. En dan gaan ons weer verder sing. My oog vang sommer van die liedere wat ons nog gaan sing en kyk net bietjie die konnektasie met koninkryk en koningskap. As ons nou gaan sing verder, dan gaan jy sien dis die koninkryk is reg oor die Bybel word dit geskryf. Maar kom ons dink net nog so bietjie reflekteer bietjie oor dit wat ons gesê het. Dan gaan ek vir ons bid en dan sing ons van daar af self verder. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons wil vir u volgend dankie sê dat u ons sien as u kinders wat mag deelneem om die koninkryk uit te brei. Om mense van u te leer. Om as kerk sy lig te laat skyn in 'n donker wêreld. Here, en volgend net dit wil ons as gemeente vir u kom vra. En kom sê, dankie eerstens Vader dat u ons gelei het hierdie laaste 16 weke om iets van disipelskap te kon leer. Wat dit beteken en Vader vir elke ding wat ons geleer het, kom bid ek dat ons dit as deel van ons lewe sal maak, as ritmes, omdat ons net besef hoe groot die genade is wat U vir ons gegee het. Maar ons wil bid Vader dat hierdie gemeente en dat die gelowiges van hierdie gemeente en dat die gaste en die vriende wat vandag gehoor het wat ook uitverkoop is aan U, dat ons opnuut Vader bemoedig en aangemoedig word om disipelmakers te wees. Ons het die volle prentjie gesien vandag, Here, van hoe dit inpas en waar dit inpas. En ek wil bid dat U Gees ons sal lei in hierin verder. Dat ons werklik waar sal moeite doen om by mense stil te staan en hulle te leer van hierdie wonderlike nuwe koninkryk wat U gebring het. Here, dankie vir die kerk wat U gegee het as uitdrukking van hierdie koninkryk. Dat ons iets daarvan kan wys van hierdie nuwe leefwêreld van God. En hoe ons mekaar dra en hoe ons mekaar ondersteun en dat ons dit reeds kan doen ook. Ons dink vanoggend aan om Dani en Jannie wat sy hart of wat operasies gehad het en gaan kry. Dat ons hulle op so 'n manier sal ondersteun. Ons dink aan mense wat hierdie week voor 'n oop graf moet staan, Here. Wat moet afskeid neem van mense wat vir hulle lief is. Mag ons die liefde van Christus ook aan hulle wys as ons so deur die wêreld gaan. Here, U het vir ons groot genade gegee. Ons het dit gesien vandag ook weer hierso in die doop. En ons wil bid, Here, dat ons as ouers, maar as gelowiges, as oupas, oumas, vriende, maak nie saak wat se rol ons inneem in hierdie wêreld nie, dat ons sal hoor wat dit is wat U op ons hart druk vandag. En ek bid, Vader, dat U Gees kragtig in ons gemeente sal werk om dit ook te kan doen. Seën ons as ons in hierdie tyd van rustig word ook inbeweeg in die vakansie in, Vader, as ons reis, dat ons veilig sal wees, dat U ons behoue sal terugbring, dat U ons gemeente sal seën met wysheid, ook oor hoe om in hierdie tyd kerk te kan wees. En dat ons met nuwe moed, Here, sal weer die nuwe jaar begin met ywer vir U en met 'n nuwe ritme om disipelmakers te kan wees. Ons bid al hierdie dinge in die naam van ons Verlosser, Jesus Christus alleen. Amen. Thank you.
was ons verlore, Christus is gebore, juig dan almal jubel oor die saligheid. Oor die goeie tyding, oor die blye tyding, kom met krag in die Kersfeestyd. Hy die hemel koning, maak by mense woning, Hy gebore in die volheid van
Terwyl ons so bly staan, kyk en sien hoe die Here u seën. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met u elkeen wees en bly. Amen.